Jeremia hoofdstuk 7. Jeremia het weer 'n boodskap van die Here ontvang wat hy aan Juda moes oordra. Hy het vir Jeremia gesê: "Gaan na die ingang van die Here se tempel en dra die boodskap oor wat ek vir jou gegee het. Sê vir die Judeërs: almal van julle wat na die tempel toe kom om die Here te aanbid, luister na die boodskap van die Here. Die Here, die Almagtige, die God van Israel sê: as julle nou ophou om verkeerde dinge te doen, sal ek julle in julle land laat bly. Moenie julle laat mislei deur mense wat vir julle sê dat julle veilig is omdat die tempel van die Here in Jerusalem is nie. Ek sal julle genadig wees slegs as julle ophou om verkeerde dinge te doen en regverdig teenoor ander mense optree. Julle moet ook ophou om vreemdelinge, weduwees en weeskinders uit te buit. Verder moet julle ophou om onskuldige mense te vermoor. Dit geld ook as julle sal ophou om julleself skade aan te doen deur ander gode te dien. As julle dit doen, sal ek toelaat dat julle in hierdie land bly wat ek lank gelede vir altyd vir julle voorouers gegee het. Maar julle vertrou op bedrieglike woorde wat mislei. Dink julle miskien omdat die tempel hier is, sal julle nie swaar kry nie. Dink julle regtig julle kan maar steel, mense vermoor, egbreek pleeg, lieg, wierookoffers vir Baal bring en al die nuwe gode wat julle nie geken het nie, dien, en dan hier in my tempel voor my kom staan en sê, ons is veilig, en daarna voortgaan om hierdie afskuwelike dinge te doen. Dank julle, my tempel wat my naam eer is 'n wegkruipplek vir moordenaars. Onthou, ek sien al die boosheid wat daar aangaan, sê die Here. Ga na my plek in Silo waar ek voorheen die tabernakel tot my eer opgerig het. Kyk wat het ek met Silo gedoen omdat my volk Israel bose dinge gedoen het. Die Here sê, ek het aanhoude met julle gepraat oor die verkeerde dinge wat julle doen, maar julle wou nie luister nie. Ek het julle probeer terugroep, maar julle het nie na my geluister nie. Soos ek Silo vernietig het, so sal ek verseker maak met hierdie tempel wat tot my eer opgerig is. Hierdie plek wat ek vir julle en julle voorouers gegee het. Ek sal julle in ballingskap laat gaan soos met Israel gebeur het. Jeremia, moenie meer vir Juda bid nie. Moenie oor hulle huil of vir hulle bid nie. Moet ook nie namens hulle by my kom hulp vra nie. Ek sal nie na jou luister nie. Sien jy nie wat hulle in die dorpe van Juda en in die strate van Jerusalem doen nie? Geen wonder ek is woedend nie. Die kinders maak hout by mekaar en die paas maak die vuur. Die vroue knie deeg en hulle bak koekies om aan die koningin van die hemel te offer en hulle bring drankoffers vir ander afgode. En dit alles net om my eer te krenk. Die Here vra, is dit vir my wat hulle seer maak? Nee, hulle veroorsaak hulle eie seer kry en vernedering. Daarom sê die oppermagtige Here, ek sal my woede en my straf oor hierdie land uitgiet. My woede is soos 'n vuur wat nie geblus kan word nie. Dit sal al die mense, diere, bome en die oeste verteer. Die Here die Almagtige, die God van Israel sê, weg met julle brandoffers en ander offers. Eet self die vleis. Toe ek julle voorouers uit Egipte uitgelei het, het ek nie brandoffers en ander offers van hulle verwag nie. Wat ek beveel het, was die volgende. Wees aan my gehoorsaam en ek sal julle God wees, en julle sal my volk wees. As julle doen wat ek sê, sal dit met julle goed gaan. Maar my volk het nie na my geluister en hulle nie aan my gesteer nie. Hulle het gemaak soos hulle wou. Hulle het hulle eie idees gevolg en verkeerd gedoen sodat hulle agteruit gegaan het in plaas van vorentoe. Vandat jou voorouers uit Egipte getrek het tot vandag toe, het ek aangehou om profete na hulle te stuur. Dag in en dag uit. Maar my volk het nie na my geluister nie. Hulle het hulle geensins aan my gesteer nie. Hulle het net nog meer teen my in opstand gekom. Hulle was nog erger as hulle voorouers.
Al sê jy al hierdie dinge vir hulle, sal hulle nie na jou luister nie. Selfs al waarsku jy hulle, baie ernstig sal hulle jou ignoreer. Sê vir hulle, julle is die volk wat nie na die Here, julle God wil luister nie. Julle laat julle ook nie leer nie. Julle ken nie meer iets soos waarheid nie en praat dit ook nie. Inwoners van Jerusalem, sny julle hare af soos julle rou en gooi dit weg. Huil van smart op die kaal heuwels. Die Here het hierdie geslag verwerp. Hulle wat sy toren laat ontbrand het. Die mense van Juda het dinge gedoen wat vir my verkeerd is, sê die Here. Hulle het in my tempel beelde van hulle afgode besit. Hulle het die tempel onrein gemaak. Hulle het heidense hoogtes in Tofet in die Hinnom laagte gebou. Daar het hulle hulle seuns en dogters in die vuur geoffer. Ek het hulle nooit opdrag gegee om sulke afgryslike dinge te doen nie. Dit is nie eers iets waarin ek ooit sou dink nie. Daarom sê die Here, pas op, die tyd kom dat hulle hierdie land nie meer Tofet of Ben Hinnomdal sal noem nie, maar Moorddal. Hulle sal so baie mense in Tofet begrawe, dat daar nie meer plek vir al die grafte sal wees nie. Die lyke van my mense sal kos vir die aasvoëls en die wilde diere wees, en niemand sal oorleef om hulle te verwilder nie. Ek sal die vrolike sang en gelag van die mense in die strate van Jerusalem stil maak. Selfs in die dorpe van Juda sal 'n mens nie meer die opgewonde stemme van bruidegomme en bruide hoor nie. Die land sal 'n verlate plek van bouvalle wees. Jeremia hoofstuk 8. Die Here sê, in die tyd sal die vyand die grafte oopmaak. Hulle sal die geraamtes van die konings van Juda en die leiers uit die grafte haal, asook die geraamtes van die priesters, die profete en die gewone mense van Jerusalem. Hulle sal hierdie bene uitsprei onder die son, die maan en die sterre. Hulle het mos die son, die maan en die sterre as gode liefgehad, gedien en aanbid. Hulle sal die bene nie weer bymekaar maak en begrawe nie. Dit sal soos mis bo op die grond bly lê. Almal wat dalk nog oorleef sal verkies om eerder dood te wees as om daar te bly lewe, waarin ek hulle wegjaag. Dit is wat die Here, die Almagtige sê. Jeremia gaan sê vir hulle wat ek die Here sê, as mense val, staan hulle dan nie weer op nie? Of as hulle agterkom, hulle is op 'n verkeerde pad, draai hulle nie terug nie? Waarom hou hierdie volk aan om af te dwaal? Hoekom hou Jerusalem aan om my te bedrieg? Hoekom weier hulle om terug te kom? Ek het fyn geluister na hulle gesprekke. Hulle praat nie die waarheid nie. Nie eers een van hulle is spyt oor die dinge wat hulle doen nie. Niemand van hulle sê wat het ek aangevang nie. Nee, hulle storm in sonde voor soos 'n pet injaag in 'n geveg. Die trekoeie vaar in die lug weet wanneer om te kom. Die tortelduif en die swaalkie weet wanneer dit tyd is om te vlieg. Maar my volk ken nie die vereistes van die Here nie. Hoe kan julle dan sê ons het wysheid, want ons het die Here se gebooie by ons? Maar hulle wat die voorskrifte neerskryf, pleeg bedrog en vervals die gebooie. Julle wyse mense sal in die skande kom, want hulle is verward en vasgevang in hulle eie manier van dink. Hulle het die Here se woord verwerp. Hoe wys is hulle werklik? Ek sal hulle vroue en grond vir invallers gee, want almal van my volk klein en groot bedrieg om te kry wat nie aan hulle behoort nie. Selfs die priesters en die profete doen sulke oneerlike dinge. Hulle pogings om my volk se wonde te genees is oppervlakkig. Hulle sê, vrede, vrede, terwyl daar geen vrede is nie. As hulle glad nie skaam oor al die afstootlike dinge wat hulle doen nie, nee, hulle bloos nie eers nie. Daarom sal hulle tussen die gesneuweldes lê, wanneer ek hulle straf, sal ek hulle verneder, sê die Here. Ek sal hulle ooste wegneem, sê die Here. Daar sal geen druiwe aan die wingerdstokke wees nie.
daar sal geen vye aan die bome wees nie, en die blare sal verdor wat ek vir hulle gegee het, sal ek weer terugneem, sê die Here. Dan sal die volk sê, hoekom sal ons hier bly sit? Kom ons gaan na die versterkte dorpe en sterf daar. Die Here ons God het reeds besluit dat ons moet vergaan. Hy het vir ons vergiftigde water gegee om te drink, want ons het teen die Here gesondig. Ons wag op vrede, maar daar het niks goeds gebeur nie. Ons het uitgesien na 'n tydperk van genesing, maar iets skrikwekkends het gebeur. Ons kon alreeds uitdaan die gesnuif van die vyand se perde hoor. Die hele land het gebewe van die perde se gerinnik. Die vyand se plan was om ons land en alles daarin te kom verwoes, ook die stad en die mense wat daarin bly. Die Here sê, ek stuur die vyand soos giftige slange tussen julle in, adders wat julle nie kan besweer nie, die slange sal julle pik. My hartseer kan nie genees word nie, my hart is gebreek. Hoor die gehuil van my mense oor die hele land. Is die Here nie meer in Jerusalem nie? Is die koning ook nie meer in die stad nie? Die Here vra, hoekom het julle my geteer met julle afgodsbeelde en vreemde nuttelose afgode? Die oes is af en die somer is verby. Tog is ons nog nie gered nie, kla die mense. Ek treur oor die pyn van my mense. Ek is stormverslaaf van verdriet. Is daar nie medisyne in Gilead nie? Is daar nie 'n dokter wat my kan help nie? Hoekom is daar nie genesing vir my volk nie? Jeremia hoofstuk 9. Ag, ek wens my kop was soos 'n waterspruit, my oë soos 'n fontein vol trane. Dan sou ek dag en nag huil oor my mense wat geslag is. As ek maar net 'n herberg in die woestyn gehad het, dan sou ek daarin ontsnap en my mense agterlaat, want my volk is niks anders nie as egbrekers en 'n klomp verraaiers. Hulle span hulle tong soos 'n boog om leuns af te vuur. Hulle praat nie die waarheid nie. Die onreg wat hulle doen, raak net al hoe erger en erger. Hulle gee niks meer om vir my nie, sê die Here. Pas op vir jou vriende, moenie jou familie of volksgenote vertrou nie, hulle is almal rugstekers en versprei vals stories oor mekaar. Vriende lieg en bedrieg mekaar en praat nie die waarheid nie. Hulle het hulle tonge geleer lieg, hulle kan nie ophou sondig nie. Hulle hou net aan om leuen op leuen te vertel, hulle weier om enigiets met my te doen te hê, sê die Here. Daarom sê die Here, die Almagtige, ek sal hulle in 'n smeltoond sit en hulle suiwer soos metaal. Eindelik laat my volk my geen ander keuse as om dit te doen nie. Hulle tonge is soos giftige pyle. Hulle praat baie vriendelik met hulle vriende, maar in hulle harte beplan hulle hulle ondergang. Behoort ek hulle nie daaroor te straf nie, vra die Here. Behoort ek my nie op 'n nasie soos hierdie te breek nie? Ek sal huil en kla oor die berge en die weivelde van die woestyn. Hulle is verlate, sonder enige teken van lewe. 'N Mens hoor ook nie meer die beeste balk nie. Selfs die voëls het gevlug en die wilde diere is weg. Ek sal Jerusalem maak tot 'n bouval. Dit sal 'n plek wees waar die jakkalse graag sal lê. Die dorpe van Juda sal spookdorpe wees, want niemand sal meer daar bly nie. Is daar iemand wat genoeg insig het om te verstaan hoekom hierdie dinge gebeur? Vir wie het u onderrig sodat hy dit weer vir iemand anders kan verduidelik? Hoekom is hierdie land so erg verwoes dat niemand dit eers wil waag om daardeur te gaan nie? Die Here het geantwoord, dit is omdat my mense weier om my voorskrifte wat ek vir hulle gegee het te volg. Hulle weier om na my te luister en volgens my voorskrifte te lewe. Hulle is hardkoppige mense wat net doen wat hulle wil. Hulle het die Baals aanbid soos hulle by hulle voorouers geleer het. Luister wat die Here die Almagtige, die God van Israel sê. Kyk, ek sal hulle bitterkruie gee om te eet en gif om te drink.
Ek sal hulle verstrooi onder die nasies wat nog hulle voorouers geken het. Ek sal hulle met die swaard agtervolg totdat ek hulle heeltemal uitgewis het. Die Here die Almagtige sê, Dink 'n bietjie na oor wat aan die gang is. Roep die vroue wat rou klaag om treurliedere te kom sing. Maak hou en huil oor ons, laat trane vloei uit julle oë, want die gelui van rou klaag word in Sion gehoor. Verwoesting het ons getref, ons is verneder, want ons moet die land verlaat en ons huise het puinhope geword. Vroue, luister na die woorde van die Here, hoor baie duidelik wat hy sê. Leer julle dogters 'n treurlied, leer hulle om klaagliedere te sing. Want die dood het ons huise binne gekom, deur die vensters. Kinders speel nie meer in die strate nie. Jong mense kom nie meer by mekaar op die stadspleine nie. Jy moet sê, die Here sê, lyke sal oral soos mis op die oopvelde lê. Dit sal lyk soos bondels geraan wat afgeoes is. Niemand sal oorbly om hulle te begrawe nie. Die Here sê, Mense met insig moenie spog met hulle kennis nie. Sterk mense moenie groot praat oor hulle krag nie. Ryk mense moenie roem in hulle rykdom nie. Laat hulle wat wil groot praat spog dat hulle my ken en begryp dat ek die Here is, wat reg en regverdig is, wie se liefde onfeilbaar is en dat dit ook die dinge is wat my bly maak. Ek, die Here, het dit gesê. Die Here sê, die tyd breek aan wanneer ek al die mense wat net uiterlik besny is, sal straf. Dit is die mense van Egipte, Edom, die Ammoniete, Moab en die woestynbewoners, wat in afgeleë plekke woon, want al hierdie volke is onbesnede. Selfs die hele huis van Israel is onbesnede van hart.